Dis uiteindelik naweek en ons hewige stormrisikokaart wys vir ons Saterdag gaan die meeste storms beweeg hier oor dele van Noordwes, insluitend Gauteng en Vrystaat, KwaZulu-Natal en die Oos-Kaap. Maar dan teen Sondag gaan die waarskynlikheid en die intensiteit van hierdie storms bietjie meer weswaarts skuif hier oor die Noord-Kaap en die Karoo, soos 'n sterk afslaanweerstelsel die Weskus nader, so hier is die voorspelling. Hier is daai sterk afslaanweerstelsel wat die land stadig maar seker nader. Voor hom gaan 'n trogstorm weer bring vir die ooste en dan Sondag tot Maandag gaan 'n dik band wolke met reën en donderbuie onder begin ontwikkel hier. Hy gaan strek van ons buurland af oor dele van die Noord-Kaap, die Karoo. Hy gaan beweeg tot in dele van die Oos-Kaap en tot by KwaZulu-Natal. En onder daai band wolke verwag ons hewige storms wat in 2 dae, dis nou Sondag en Maandag, meer as 50 mm reënval kan veroorsaak in die pink skakering. En hier in die wit en swart kolle kan naby aan 100 mm val wat kan lei na oorstromings, soos daai afstandstelsel baie baie stadig beweeg oor die weste van Suid-Afrika. Maar soos genoem, meeste van die stormweer Saterdag hier oor Noordwes, insluitend Gauteng, asook dele van KwaZulu-Natal en die Oos-Kaap en hoë onstabiliteit in die omgewings. Daarom het die weerdiens 'n vlak 2 waarskuwing uitgereik dat 'n paar van daai storms kan hewig raak, haal veroorsaak of 'n vinnige swaar reënbui. En dan teen Sondag gaan die intensiteit van storms bietjie meer weswaarts skuif met daai dik band reën en wolke wat gaan lê en strek hier oor die Noord-Kaap, die Karoo, al die pad tot in die Vrystaat en KwaZulu-Natal. Soos genoem, onder daai wolkband kan storms hewig raak en swaar reën veroorsaak. En dan heel wat later gaan stormweer ook beweeg hier oor die droogtegetuistere Klein Karoo en die tuinroete. En dan Sondag aand kan storms ook ontwikkel in Kaapstad en oornag tot Maandag is stormweer moontlik so ver wes soos Kaapstad en so ver oos soos dele van Mpumalanga en Gauteng, soos daai afslaanweerstelsel stadig maar seker beweeg hier oor die Weskus. So swaar reënbuie moontlik oornag tot Maandag oor dele van die Noord-Kaap en die Karoo met stormweer wat nou bietjie ooswaarts skuif Maandag oor die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. 'n Ooste wind gaan fris tot sterk waai Saterdag al langs die suidkus en 'n windjie wat ook optel hier oor die kusgebiede van ons buurland. En dan gaan daai noordooste wind fris tot sterk begin waai tussen Oos-London en Gqeberha. Sondag met ook daai noordewind wat optel voor stormweer in dele van die Noord-Kaap. Maar in die weste gaan dit Saterdag baie warm raak voor die stormweer met maksimum temperature bo 30, 30 in Kaapstad. Dis ook warm oor die binneland en middel 20s vir Gauteng, rondom 30 vir die verre noordooste. Sondag gaan dit ook bloedig warm wees hier in die rooi skakering voor die stormweer in dele van die Wes-Kaap en die Klein Karoo. En dan heel wat later gaan die stormweer uiteindelik verligting bring aan die hitte. En dan teen Maandag het ons daai dik band wolke met reën en donderbuie wat gaan lê hier oor die Noord-Kaap, die Vrystaat, die Oos-Kaap, KwaZulu-Natal en beweeg oor dele van Mpumalanga. Daarom gaan dit heel wat koeler wees met maksimum temperature net so rondom 20 grade en 'n aangename dag vir Gauteng. Dit sal van my af onnodig mooi weer. Geniet jou naweek.